Hallo julle, welkom hier by Farmer Space Nampo 2022 en yes, ek is jouself vir Yuri daar sien ons weer by McDonald's by Vitamac hier op Nampo Kaap en ons kom gesels 'n bietjie met Yuri. Wat gaan alles aan in die veld en wat hulle alles doen en dan gaan ons 'n bietjie sommer ook oor die McDonald's karretjie praat. Okay. Yuri. Hallo. Hallo Janu. Welkom terug hier by Farmer Space. Dankie, dankie baie. Hoe gaan dit met jou? Nee, wat ons is aan die gang. Is lekker, is koud weer en goed, warm. Ja. Ek weer, ons moet graag een reentje, want die graan kort nou een beetje rin. Ja, ons kort nou een beetje rin in die Kaap. Kaap is nou even droog op die omlik. Dis so, ja. So, sê gauw van my, Yuri, van die mannen wat jy nie ken nie, wie is jy, waar is jy en wat doen julle? Ja, ons is van die maatskappij Vitamac, ons is die invoerder van McDonald's, toerusting in Zuid-Afrika, is ook vaderstad, Tubeline, Jongkervers, so aan een paar goede. So is meer in this markt, meer unieke goed wat ons inbring. Dan het ons op die skou, het ons McDonald's, Snijden. Ja, jy sê nou, jy het die nieke goeders, ek bedoel, dis min dat die mens, hierdie, wat noem ons het, een karretjie? Ja, dis is, man, die groot woord daarvoor is een self aangedreven platsnijer. Ja, is een mond vol daar. Self-propelled windrower, soos die Engelsman sê. Ja, self-propelled windrower, ja. Ja, dis altyd die mooiste implement, maar jy hierdie ding werk baie goed. Hy doen sy job, ja. Hy doen blerig goed, ja. Ja, die ouders in die verlede moest maar altyd met die sleepsnijers gewerk. Daar was my uitdagings gewees, vooral met canola, en bykie in die skynstes, alhoewel die sleepsnijers nog een hele klomp van hulle loop in die area en in die veld. En is maar die oude staatmakers gewees, ja. En toe het McDonald oorgegaan na die self aangedreven goede, met die snijtafel aan hem voor op sy kop, ja. Ja, vat my gauw vinnig deur, wat is my opties alles rondom hierdie self aangedreven plaats nou hier? Ja, kyk, die trekkerkie is maar baie straightforward en standaard, is ons allemaal in die area ken hem eindelijk. Ja, allemaal in die area ken hem nou hier. So hy is eindelijk alombekende gezigjes so rond, elke plaas het amper al vandag een. So die trekkerkie is 4.5 liter viercilinder, Cummins diesel engine wat hy in het, ja. Oorsterk genoeg vir ons skynstes, koppe, skynstes en hewels en so, wat al in die Overberg ons nou maar baie bekend is voor. En dan die opties wat jy het om die tafel, kom ons praat gewoon oor die karretjie eers, ja. Die karretjie het een full cab suspensie, okay. Die cab het 4 shocks op elke hoek van die kajuit. Ek gaan sommer net so inklim en die mense wees oor die sedel is eers gesluit, ja. Ek gaan vir jou opmak. Maak hom vir jou op, ja. So het een full cab suspensie, jy kan sien die onderste die skokbrekerkies onder. Wat dan jou snijwerk baie meer aangenaam maak, hy stamp en skit nie so baie nie, okay. Wat loop verbeter het. Dan het ons wat ons sê deal direction, hier is die snijkant met al sy ten volle hydraulies, yes. Met al sy controles, sy hydrostatic en so aan, en sy eie Mac monitor wat natuurlijk al jou hectare en al die goede sê, jou snijure en alles, okay. En al jou funksies word beheer dan basis uit die karretjie uit van die controles af, ja. Dit by als die reelse vooraf, die op en af. Die op en af, allerlei lekker dinge, jy kan jou float swaarder maak, die drillies en alles, ja, so, dit is alles. Dan die groot uniekheid van die McDonald's ook, wat ons sê die dual direction, dus basis die sitplek wat dan omdraai, net gaan dit so vinnig demonstreer. So as jy transport, dit is nou in sy snijpositie gewees, as jy transport, draai jy om, en jy transport in die richting. Dan hak ons een gewigboks wat vol concrete is achter, om gewig op sy achterwiele te sit, waar die drillies ja. Aandrijf. En dan kan jy jou tafel op transport sit, ons gaan nou verder daar oor praat, en jy kan in die... En dan raak jou, daar raak die wilsgeer, achterkant raak dan jou voort. Ja, al swaai basis om jou. So. Ah, dat is wel interessant, kyk hoe draai jy die stuurwiel, gaan jy nie rond, ek sal jy dag net dit sit en doen. Ja, so dit is my basis, soos hulle sê, from field to field, als faster en vinniger, ja, so, dus maak het net jou dag veel korter en so aan, ja. So ja, dit is wat die trekker, die karretjie behels. Dan... Dus net gaan kyk wat ons nog gaan sê. Dan die attachments voor, jy kan meer as dit, ons het nou hier so wat noem ons hierdie... Hier is die algemene platsnijtafel basis, ja. Met die drillese dek skuif, so jy kan jou dekke skuif, jy kan in die kopie kant afgooi, links, rechts, middel. In die middel, of jy kan twee rijen by mekaar gooi, wat die ouwens sê, hulle double swat. Yes, double swat. So basis, as het nou nie so'n goeie jaar is, jy wil twee rijen by mekaar gooi, ons troopers, die klasse is so groot vandag, so, ja, hoe meer materiaal jy vir hom gelijk kan voer, om hom op kapasiteit te kry, is maar die beste, ja. Natuurlijk. So hulle snij basis met dit plaat, hulle gooi twee windrijen, en laat jy hulle met die pick-up op, wat ook uit McDonald's stel uitkom. Ja. So. Dan het jy opties vir tafels, jou dryper platsnijtafel, het die optie vir tolsnijer, kneeser, basis, 13 voet of 16 voet, en dan is het ook wat ons in die oude tijd gesê, die ouwe highbinds, yes. Ook een sirkelmes snijer kneeser, met ook een staal kneeser, ja. So jy kan nog vir my die optie, kan jy nog die optie van drie verskillende headers wat jy kan opzet, ja, die snijer kneeser is 14 voet, 16 voet en 18 voet,
tolsnair, 13 voet en 16 voet. En dan jou platsnijtafels, hier is onder andere die D1 Free Out, die D1 Free Out 30 voor 30 voet. Ja. Dan krijg je daar ene, jy kan net so vinnig omwijs, dit is die D1 Free 5. 35 voet. Die 35 voet, hulle gaan tot en met 40 voet, ja. Van 25 tot 40 voet, ja. En dat is lekker vir, ja, maar 40 voet, double swat om maar, dat jy 80 voet rijdt. Ja, maar hy laat die dit toe nie, juist, ja. Okay, okay, so 35 is die grootste double swat wat jy kan doen, okay, ja. Okay. Dan die ander groot voordeel wat hy het is, die tafel is toegerust met sy eie transportwielsysteem. Ja. So as jy wil transport, hy bly op die karretjie, hy doen ook teen die kante as een bykie stabilisering, as jy bykie in skynse sê, en goed, dan swaai die hele wiele onder die tafel in, en jy kan in die richting sy disselboom aan, so daar teen die kant van die tent lê die disselboom. Oh, ek sien daar lê, ja, daar lê die disselboom aan. Dan sit jy die disselboom aan, en jy transport om dier alle hekke in die stoor en oorals waar jy wil wees. Lekker nou en daar. Ja, sy, ja, dis nie een hoogspoedkar, dis is, soos hulle sê, slow speed transport. Yes, ja, so. Ja, nee, ek bedoel die McDonald's, denk ek, die mannen wat hulle ken, ek denk, ons weet waar die kwaliteit lê. Ek bedoel, as jy met hierdie, met hierdie setup, maar bedoel, met die tafels ook wat op die stroopers kom. En dis reg, ja. Ja, jy het die optie, ek kan vergeet om dit te sê. Jy kan hierdie selfe plaats in die tafel, kan jy stroper, combine adapter, ek praat nou baie Engels en ja. Baie my taal, maar stroper, nee, nee, nee. Attachment wat jy kan inset, want dan sy invoerbelkie en sy augerheid, so dat jy kan direct stroop ook. Jy, ja. So jy kan die tafel veel doelag gebruik, direct op jou stroper of op plaats net doelag. Of op jou plaats, ja. En dat jy nog militafels ook as ek reg is. Ja, maar ek doen een militafel ook, ja, ja, die C-reeks militafels, ja, dis. Jury, baie dankie, dit is interessant, dit is altijd lekker om by julle te kom keer, ek bedoel, dit is lekker, julle, en julle, ek denk julle diens, hoe julle die implemente diens, dan julle, ja. Naam loop julle vooruit. Ja, nee, definitief, nie, ja, ja, maar ek die product is baie gevestig van, ja. Die plaats in die aarde, die plaats in die aarde is maar so groot, ja. So hier waar hy is, en dan met samenwerking met ons handelaar in die Overberg aarde, Overberg Agri, yes. En dan nog meer in die Kaapse kant, is dan van die Kaapse handelaars en so ook in die ronde, maar ja, ons krijg baie goeie dienst. En natuurlijk doen jullie die Vaderstad product ook met die dis verstaan. Dis recht, ja, ja. Ja, ons doen die Vaderstad ook. Goeiemiddag, goeiemiddag, so ja, ons het die Vaderstad product het jullie ook, en dit is ook natuurlijk ook al landwijd bekend. Ja, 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 het ook redelijk landwijd oorals, ja, ja. Op die grondwerktoerusting, op die milieplanters, koringplanters, skottel en tand, so ja, ook een wye reeks. Hoog kwaliteit producten. Laatste sê vir my, hoe is vir julle in die hande, as ek een van jou goeders nodig het? Ja, ons is maar invoerder alleen, julle kan ons direct skakel vir meer inlichting, maar ons werk met hier ons handelaars netwerk, wat dan nou Overberg Agri is, of Kaap Agri, dan van wat de area jy belangstel. Ja. Boontoe is daar hele klomp handelaars ook betrokken. So, ja, dit gaan maar die handelaar netwerk wees, vir prijs en so aan, maar hulle kan ons direct ook skakel. Ons kan jou verwijs naar die rechte handelaar. Dankie, Juri. Kom maar toe, ja, sterkte vir skou verder. Dis reg, dankie, Janu. Allee julle, dit was goed, dan nog gewees, Juri julle, hierso by Vitamac, en ja, Loekie gesels oor die McDonald's, die McDonald's karretjie en alle producte. So, en nou om ons app af te laai, FarmSpace 1 woord, Apple Store, of Play Store, een van die ons, dan kan jy sommer al ons video's daar sien. Vir eers al van ons kant af, lekker dag verder, tot ziens.